Goeiemôre Graad Els en welkom by vanoggend se webinar. Soos julle weet gee ek gewoonlik 2 minute net vir deelnemers om nog in te skakel sodat hulle nie 'n deel van die webinar mis nie. So kom ons gee julle geleentheid. Ek is weer terug by julle oor so 2 minute. Sien julle dan. Goed, dit lyk of almal wat hier wil wees daarin al ingeskakel het. En as ek nog nie vir jou welkom gesê het nie, welkom by vanoggend se wiskunde webinar. Voor ons begin wil ek net so 'n paar basiese instruksies met jou deurgaan. En die wat my nog nie ken nie, ek is Lientjie Jang en ek is die hoofspesialis daar by Impak vir Wiskunde en Wetenskappe. Goed. As jy sukkel om my te hoor, maak seker jou klank is aan en dat jou volume hard gestel is. Ek gaan dit net merk vir die ouetjies wat my nie kan hoor nie. Anders gaan hulle in elk geval nie weet wat ek sê nie. Goed. Jy gaan outomaties gemute wees, jou klank gaan afgesit wees, wanneer jy by hierdie sessie inskakel. Ek gaan wel tye beskikbaar maak waar jy jou vrae kan vra, waar ek jou klank gaan aansit en dan weer afsit na die tyd. As jy enige vrae het, kan jy jou vrae vra in die question boxie. Ek gaan ook gedurende die webinar tyd hê waar jy jou vrae kan vra en dan gaan jy jou handjie opsteek. Jy sal sien daar is so 'n handikoon op die dashboard wat jy kan gebruik. So jy kan hom hou toets, sit op jou handjies, wys my dat jy my kan hoor, dat jy weet waar is die handjie en hoe om hom te gebruik. Sien jy kom die handjies op. Daar's nog 'n hele paar wat moet opsteek. Dis hy, dit lyk goed en beter. Reg. So ek neem aan almal kan my mooi hoor en almal weet nou waar is hierdie handiekoontjie. Jy kan hierdie aanbieding in sy PDF formaat aflaai in die handout boksie ook op jou dashboard. En dit gaan ook beskikbaar gemaak wees op die Guided Learning platform onder resources. Indien ons nie by jou vrae uitkom vandag nie en jy kan dit nie aanlyn vir my vra nie, is jy ook welkom om dit in die question boksie te vra. Dit is ook op jou dashboard. Ek gaan na die tyd daarna kyk ook en kyk of daar enige vrae is wat ek sommer so aanlyn vir jou dan kan beantwoord. Jy word aangemoedig om vrae te vra en kommentaar te lewer, maar enige irrelevante of onvanpaste kommentaar sal agter jou ontslag van die sessie beteken. So ons gaan jou van die sessie af moet verwyder. Indien ons nie vandag by jou akademiese vrae uitkom nie, gekry nie. Wat's goed. Goed. Indien ek
jou vrae nie beantwoord het nie of jy het nie terugvoer van my afgekry in die vragies van die question box nie, is jy welkom om my e-pos te stuur na info@impak.co.za. Die van julle wat nog nie gehoor het nie, Impak het ook hulle eie YouTube kanaal gestig waar al hierdie opnames van die webinars beskikbaar is. So jy gaan al die vorige webinars wat ons opgeneem het daar kan kry, as ook vandag se. Hy sal net bietjie later in die week eers beskikbaar wees. Goed. Ek gaan almal se handjies afhaal daar. Steek gou vir my jou op jou hand, wys vir my jy is reg vir vandag se sessie. Daar's hy. Daar's 'n klomp wat reg staan. Goed. Daar is nog so paar wat vir my moet wys dat hulle is reg. OK. Goed. Ek gaan almal se handjies afhaal en laat ons begin. Ek gaan net weer vinnig deur die onderwerpe vir kwartaal 2 gaan, net dat ons seker maak almal is op dieselfde bladsy en weet wat van hulle verwag word. Goed. In kwartaal 2 moet ons na trigonometrie kyk, funksies en analitiese meetkunde. Nou, trigonometrie het ons aan die begin van die kwartaal gedoen met die webinars as ook die notas. Soos ek gesê het, is al die opnames van die webinars beskikbaar op die Guided Learning platform. Skes, ek jok vir julle. Die opnames van die webinars is beskikbaar op die YouTube kanaal van Impak. Ek sal ook die skakel vir julle aan die deel en die notas wat saamgestel is, kan julle vind op die Guided Learning platform onder resources. Goed. Ons het trigonometrie afgehandel en vandag gaan ons kyk na funksies. Nou die notas van verlede week het reeds gehandel oor funksies en ons gaan vandag kyk na trigonometriese funksies. Funksies kan gevind word in vraestel 1. Die eksponensiële funksie waarna ons gaan kyk na sy standaardvorm, dit is die formule, die vorm van die grafiek, afsnitte, asimptote en definisieversameling en na dieselfde goed vir die hiperboliese funksie. Met trigonometriese funksies, waar ons gaan kyk na sin, kos en tan funksies, gaan ons ook kyk na die standaardvorm, die vorm van die grafiek, afsnitte, draaipunte, amplitudes, periodes en definisie en waardeversamelings. Nou let asseblief daarop en maak vir jou erns 'n nota. Trigonometriese funksies kan ook in vraestel 2 verwag word. Ek het nou gesê dat funksies eintlik in vraestel 1 is, maar jy kan trigonometriese funksies ook in vraestel 2 verwag. Die eksponensiële funksie en die hiperboliese funksie kan gekry word op verlede week se nota. So as jy nog nie daardeur gewerk het nie, asseblief gaan op Guided Learning, gaan onder resources en laai vir jou die notas van verlede week af. Daarin het ek van die eksponensiële funksie as ook die hiperboliese funksie. Hulle skakels daarin geplaas waarna jy kan gaan kyk waar mense dit verduidelik. Hoe jy hierdie plot en hoe jy al hierdie inligting kan aflees, kan interpreteer van die grafiek af. Vandag gaan ons kyk na trigonometriese funksies van die sin, kos en die tan. Funksies, jy sal sien ek het daar gesê vraestel 1 en 2 sodat jy bewus is dat jy ook trigonometriese funksies kan kry in vraestel 2. Funksies van trigonometriese vergelykings gaan jy ook op 'n kartesiese vlak plot. Maar jy moet baie mooi sien wat is die verskil. So gewoonlik het jou x-as en jou y-as net waardes gehad. In hierdie geval is jou x-as grade. As jy terugdink aan al die trigonometrie wat ons gedoen het hierdie kwartaal, het ons met grades gewerk. So jou x-as hier is ingedeel in grades. Nou net soos met enige ander waardes op die x-as kan jy jou eie intervalle kies. Ek het sommer hierdie interval van 30 grade. Wat ons graag wil sien is dat die
die kwadrante duidelik aangedui is. Nou, ons het nog nie vreeslik met kwadrante gewerk nie, maar dit is, ek wil my 90 grade duidelik sien, ek wil my 180 grade duidelik sien, ek wil my 270 grade duidelik sien, en dan kan jy hom verleng tot by 360 grade. So daar die grades wat ek nou genoem het, is wat ons graag duidelik hier wil sien. So maak seker dat dit deel is van jou indeling. Ek gaan herhaal die grade wat ons graag wil sien op die x-as, en dit gaan dit ook vir jou makliker maak. Want daar die asse of daar die waardes, daai grade is belangrike grade. 90, 180, 270 en 360. Goed. Kyk na die sin-grafiek. So y is gelyk aan sin theta. Nou dit behoort nie vir jou vreemd te wees nie, dit moet nie jou laat skrik nie, en dit beteken net y is gelyk aan, dit is my grafiek, my funksie, my uitsetwaarde is gelyk aan sin theta. My theta dui my grade aan. So as jy dink aan waar hy lê op jou x-as, is dit eintlik jou x-waarde. As jy nou wil dit vergelyk met gewone grafieke. Goed, hier het ek vir julle die standaard sin theta grafiek geteken. Wat belangrik is om hier te sien, is dat hy by 0 begin, maak sy maksimum by 90 grade en 1. Hy kom terug, hy sny die x-as by 180 grade. Hy gaan af tot op sy minimumpunt by 270 grade en dit is gelyk aan minus 1. En hy kom weer terug tot op die x-as waar hy 360 grade die x-as sny. Dan sy waarde, my y, is op daardie punt 0. Goed. Ons moet nou gaan kyk na wat hierdie grafiek alles my aandui, as ook definisies waarmee ons gaan werk. Nou ek het gesê dat daar by 90 grade het hy 'n maksimum punt bereik en by 270 grade 'n minimum punt. Nou daardie afwyking vanaf my x-as, daai maksimum afwyking van na al twee kante toe. Ons aflees in hierdie geval is dit 1 eenheid. So dit is 1 eenheid boontoe of 1 eenheid ondertoe. So my afwyking vanaf hierdie x-as is 'n maksimum van 1. Dit noem ons my amplitude van die grafiek. Ons gaan hom aandui met die simbool A en jy gaan hom sien vooraan jou uitdrukking, jou trigonometriese uitdrukking. So jou A-waarde sal altyd vooraan wees. In hierdie geval is dit 1. Nou jy weet 1 maal enige iets is die getal self, so jy kan die 1 uitlos. Maar as my A daar 2 was, so as hierdie grafiek was, y is gelyk aan 2 sin theta, sou hy nog steeds by 0 begin het, maar sy amplitude sou nou opgegaan het tot by 2. So my maksimum sou meer gewees het, hy sou terugkom, weer deur 180 gaan, en 'n maksimum afwyking weer van 2 eenhede hier gehad het by 270 grade en teruggegaan het na my x-as toe. Goed, so dit is die amplitude waarmee ons gaan werk. Dan wil ek vir julle wys waar ons gaan werk met die periode. Nou die periode is die hoeveelheid grade wat 'n grafiek gebruik om 'n volledige kurwe te voltooi. So as ek nou sou aangaan met hierdie kurwe, sou hy weer boontoe gegaan het soos wat hy by 0 was. So hierdie kurwe sou net weer herhaal het. Goed, en ons noem dit 'n periode. Nou die periode vir 'n normale sin grafiek is 360 grade. Jy kan kyk hy by 0 begin en die kurwe is voltooi in 360 grade. Het ek wil eers vir julle wys dat ons dit aandui met die simbool P en hy gaan by jou grade staan. Indien daai P nou 2 word, beteken dit dat daar 2
volledige kurwes in 360 grade gaan inpas. So, hy gaan nie sy kruin by 90 bereik nie. Hy gaan dit by 45, hy gaan deur 90 en hy gaan eindig. Dan gaan hierdie kurwe weer gebeur tot by 360. So daar het dan twee kurwes ingepas in 360. So dit is wanneer daai P dan 2 is. Jou periode is dan beïnvloed. Goed. Dan wil ek hê ons moet praat oor 'n vertikale skuif. So 'n skuif op of 'n skuif af van die grafiek. Niks verander nie. Sy vorm verander nie, sy periode verander nie, sy kruine, sy amplitude verander nie. Die grafiek skuif regtig net op of af. So daar het ek vir jou een geteken. Dit is die presies dieselfde grafiek, maar hy het 'n hoeveelheid eenhede opgeskuif, sy vertikale skuif. Ons dui dit aan met 'n Q en dit word net agteraan bygetel. So kom ons kyk net gou-gou weer na wat al hierdie simbole beteken. A, wat my amplitude aandui, wys hoe hoog hierdie kruin of hoe laag die daal is. Hy beïnvloed nie my periode nie, oor hoe kort of hoe lank dit is nie, net hoe hoog hierdie kruine gaan, hierdie afwykings gaan. En hy staan net vooraan my trigonometriese. Wat my periode is, staan by my grade, want dit sê vir jou, hoeveel van hierdie golwe pas in my 360 grade en jou kie wat net agteraan bygetel word of afgetrek word as hy sou afskuif is my vertikale skuif. Goed. So dit is waar dit vandaan kom. Ja. Wanneer ons na die kosgrafiek kyk, bly al hierdie simbole presies dieselfde. My A dui nog steeds op my amplitude met dieselfde invloed as wat ons nou net bespreek het. My P dui nog steeds my periode aan met presies dieselfde invloed as wat ons nou bespreek het en my Q is steeds my vertikale skuif. So wat is die verskil tussen die sin en die kosgrafiek? Nou as jy terugkyk wat ons nou net gedoen het, het my singrafiek by 0 begin en hy het sy maksimum by 90 bereik. Hier 180 grade op die x-as gegaan en sy minimum by 270 bereik en dan by 360 by 0 geëindig. Nou, my kosgrafiek begin by 1. So hy begin by sy maksimum. Hy begin nie by 0 nie. Hy begin by sy maksimum. Hy gaan deur 90 grade. Hy bereik sy minimum by minus 1 in hierdie geval, omdat my amplitude 1 is, gaan deur 270 grade en eindig by 360 grade weer by my maksimum. Sien jy dat as ek weer begin, dat ek hierdie kurwe weer gaan herhaal? So hierdie is hoe 'n kosgrafiek lyk en dit is een periode wat hier vir jou gewys word. Sy periode is steeds 360 grade. Goed. Daar het ek net weer vir jou gewys, hy begin by sy maksimum en nie by 0 soos kos nie. Kom ons kyk na die tangent. Daar het jy steeds jou A, B en Q. Nou luister mooi. A bestaan nie by jou tanggrafieke nie. Ek gaan wel vir jou wys wat die invloed is daarvan, maar dis nie 'n amplitude nie. Jou A by 'n tanggrafiek wys nie die amplitude nie, maar hoe skuins die lyn gaan van die grafiek. Ek gaan dit nou vir jou wys. Goed, so daar het ek vir jou 'n gewone y is gelyk aan tan x grafiek gestip. En jy sal sien dat hy hier 'n volledige kurwe maak. Hierdie volledige kurwe gebeur in 180 grade. Hierdie is my volledige kurwe en hy doen dit in 180 grade. So tussen 90 en 270.
Goed, in 180 grade is my periode van tangrafiek. So 'n tanfunksie se periode is 180 grade en nie 360 grade soos met my sin en kos grafiek nie. Goed. Jy sien dan ook snaaks so goed hier. Jy sien hierdie stippe lyne en dit is my asymptote. Dit is plekke waar tan nie bestaan nie. So jy kan dit gaan toets. Vat jou sakrekenaar en sê tan 90 grade. En jy sal sien dit sê dat dit is 'n error. Tan 270 grade is 'n error. Goed. So dis asymptote, dit is waardes wat tan nie kan wees nie. As ek net tussen 0 en 360 gaan teken, begin by 0 en hy nader daai lyn, begin onder, gaan deur 180 grade en hy beweeg op, nader die lyn, raak hom nooit want dis 'n asymptoot, hy kan nie daar bestaan nie en hierdie gedeelte begin weer onder en sny dan by 360 grade. Goed. Al hierdie grafieke wat ek vir jou gewys het, het ek net gewys vanaf 0 tot by 360 grade. Nou hierdie grafiek gaan daai kant toe en hy weer by minus 90 grade 'n asymptoot. Goed. Kom ons kyk nou hoe lyk die invloed van hierdie AP en Q op 'n tangrafiek. Reg. So hierdie is waar ek my A nou verander het. So ons kan nie praat van 'n amplitude nie, want hier is nie 'n minimum en 'n maksimum waarde of 'n afwyking wat 'n tangrafiek doen nie, omdat hy nie draaipunte het nie. Wanneer hierdie A-waarde vergroot, word hierdie buiging wat jy kan sien. Word hierdie buiging kleiner. Sien jy, oorspronklik het hy 'n sterk buig gehad. Hierdie A word nou groter. Dan word die buig al hoe minder. Daar is tog 'n bietjie van 'n buig, maar nie so skerp soos met hierdie nie. Indien A verlaag, sal hierdie buiging meer wees. So hy sal nog meer opgaan en dan eers buig en deur my 180 gaan. So daai A-waarde wys net op hoe sterk hierdie buiging is van die grafiek. Die wat ek gesê het is die periode word so beïnvloed. Nou hierdie een het ek gesê dat P is gelyk aan 3. Nou dit beteken dat daar op die ou einde 3 keer meer grafieke dieselfde periode gaan pas. Nou onthou, ek het gesê dat die periode van 'n tangrafiek is 180 grade. Daar is hy. Nou sê ek dat my periode 3 theta is. Dit beteken dat 3 grafieke in hierdie selfde periode gaan inpas. So 3 grafieke. En dit beteken dan dat jy kan nou maar sê 180 gedeel deur 3 gaan vir jou dan nou 1 volledige periode gee as jy nou wil kyk hoeveel is dit. Nou as jy gaan kyk dat ek gaan nou meer asymptote ook hier kan inkry. Ek kan hier kry 1, 2, 3, 4, 5, 6 asymptote. En dit maak sin. As ek gesê het my periode nou is 3, moet daar 3 keer meer grafieke inpas en 3 keer meer asymptote wees. 3 maal 2 is 6, daarom sal daar 6 asymptote wees. So die periode wat hier beïnvloed word, doen presies dieselfde as met jou sin en kos grafieke. Goed, die verskil is net dat 'n periode van 'n tangrafiek is 180 grade, so as jy dit nou meer maak met daar meer grafieke in hierdie 180 grade inpas. Goed, ons het genoem dat daar nou 3 keer meer asymptote gaan wees in dieselfde interval, aangesien die periode 3 keer is. Ek het die derde van die periode vir een gesien, maar daar pas 3 grafieke in dieselfde periode. Goed. 'N vertikale skuif, ek het hom net 'n plus 3 gemaak, jy sal sien daar, begin hy nou by 3 en by 0 nie. So presies die grafiek wat jy gesien het in die oorspronklike, het nou net vertikaal opgeskuif met 3 eenhede.
Goed. So jou vertikale skuif bly altyd dieselfde. Dit het geen ander invloed nie. Jou periode bly dieselfde. Jy moet net onthou dat die oorspronklike periodes van sin en kos is 360, waar tans se oorspronklike periode 180 is. Goed. Volg ons met na hierdie voorbeeld kyk en ek het dit gekry uit die Departement van Onderwys se vraestel 2 van 2018. So ek gaan daardeur met jou werk. Dit is die tipe vraag wat jy kan verwag en hierdie een soos jy sien is spesifiek uit vraestel 2 geneem. Ek het gesê dat jy jou drie grafieke in vraestel 2 kan verwag. Die grafieke van die funksies fx is gelyk aan a cos b theta en gx is gelyk aan c tan theta. Vir die interval -180 tot 180 grade is hier onder getrek. Die grafieke sny by P 85 grade 1.6. Dit beteken my x koördinaat is 58 grade en my y koördinaat is 1.6 entjie. Goed. Wat ek gewoonlik doen is ek kyk eers wat ja, ek sien die inligting wat hulle vir my gegee het, maar ek moet eers gaan kyk wat gaan aan. So hier kan ek dadelik sien, hierdie is definitief my kosgrafiek. As ek kyk na my asestelsel hier, sal jy sien hy begin by 3. So ek weet dadelik my amplitude is 3, want hy gaan weer af tot by 3. Daai maksimum afwyking aan beide kante. En ek kan sien dat hierdie is my tangrafiek en hulle het vir my aangedui waar is my asymptote. Goed. As jy kyk, hy gaan van -90 tot 90 grade, dit beteken hier is 'n volledige kurwe hierin en dit het gebeur in 180 grade. So ek weet dat my periode is 1, want ek weet my oorspronklike periode van tangrafiek is 180 grade. Nog 'n brokkie inligting wat hulle vir my gee, is dat dit is vir die interval -180 grade tot by 180 grade. So ek het gesê dat as jy die grafieke verleng dat dit aan beide kante kan aangaan van wat ek vir jou gewys het. En hierdie een is spesifiek van -180 tot by 180 grade. Dan het hulle gesê dat die twee grafieke mekaar sny daar in P en hulle het vir jou koördinate gee as ook in G. So ons het gesê dat hulle vir jou twee grafieke gee. Daar is jou fx wat jou kosgrafiek is, gx wat jou tangrafiek is en hulle het vir jou gewys vir watter interval hulle dit geteken het. Ons praat oor die punte waar hulle mekaar gesny het en die twee asymptote wat vir jou gegee is. Vraag 6.1 sê skryf die waardeversameling van f neer. Waardeversameling. As julle na al die notas gaan kyk het, sou julle agterkom het dat die waardeversameling verwys na my y-waardes. So al die y-waardes waarvoor my kosgrafiek bestaan. En as ek na die grafiek kyk, sien ek dat hy by -3 is my minimum waarde en 3 is my maksimum waarde. En dit is die al y-waardes wat dit kan wees. Tussen -3 en 3. Y waardes is -3 tot by 3 en dit is ingesluit. Jy kan enige notasie gebruik om hierdie aan te dui. Ek het hierdie gebruik omdat hulle dit dieselfde gebruik het om vir my die tydperk gegee het vir wat hulle dit geteken het van -180 tot 180 grade het hulle hierdie notasie gebruik. So ek het maar net die notasie gebruik om te wys wat is my waardeversameling al my y-waardes. Goed. Vraag 6.2 sê indien M -45 grade -1 op G lê, bepaal die waarde van C. Nou as jy na M kyk, sal jy sien hy lê op G. Dit is daar op die tangrafiek en hulle het vir my 'n x en 'n y-waarde gegee omdat hulle vir my die koördinate gegee het. 'n Koördinaat bestaan uit x en uit 'n y-waarde. Ek weet hy lê op G. So ek gaan vir my eers daai neerskryf en jy sal sien dat die C in dit voorkom. Ek
kan nou net vervang wat hulle vir my gegee het. X op die x-as, werk ons nou met grade, wat in hierdie geval my theta is, en my gx is my y-waarde. Goed. So ek het vervang minus 1 in my y-waarde en minus 45 in my x-waarde. En jy kan selfs dan minus 45 graden op jou sakrekenaar doen. Hier staan niks, want jy mag nie jou sakrekenaar gebruik nie. Jy sal sien dat het gelijk is aan minus 1. En dan minus 1 gedeeld in minus 1 is c. So c is gelijk aan 1. Dit beteken, jy kan ergens vir jouself dit reeds gaan neerskryf. Dat dit is die grafiek. Gx is gelijk aan 1 tan theta. Want die c het daar gestaan. Nou, ons skryf nie gewoonlike 1 nie, want 1 maal enige iets is daai enige iets. So jy kan maar net, daai is 'n volledige grafiek daar. En dit maak sin, want ons het gesê die periode is 180 grade waar dit moet wees. So daar is geen verandering aan my periode nie. En ek kan sien dat die grafiek ook nie geskuif het nie, want hy gaan deur die punt 0, 0. Goed, die tweede vraag sê, skryf die waardes van A en B neer. Nou, A en B kan in die kosgrafiek wat hulle vir ons gegee het in FX se vergelyking gekry word. A het ons gesê, verteenwoordig my amplitude en ons het reeds gekyk wat is die maksimum afwyking van of hierdie y is gelyk aan 0 punt. So, ons het gesê sy maksimum is tot by 3 en sy minimum is tot by minus 3. So wat is daar die A-waarde, my amplitude, en dit is in hierdie geval 3, wat ons makkelijk daar kan aflees. Goed, B is dan die periode. Nou, as ek kyk na wat hulle vir my gegee het, het hulle vir my 'n volledige kurwe gegee. En die volledige kurwe is van 100, minus 180 tot by 180, dis 360 grade. En ons weet dat my oorspronklike periode van 'n kosgrafiek is 360 grade. So dit is een kurwe pas in 360 grade. So my B is 1. Goed. A het ons gesê is my amplitude, B is my periode en ons het reeds gesels oor hoekom A 3 is en B dan 1 is. Goed. 6.4 vra bepaal die koördinate van ek het daar ook vir julle geskryf, so nou dat ons weet wat is A en B, kan ons ook dan nou vir ons die formule volledig neerskryf. So fx is gelijk aan 3 cos theta. Nou sê hulle, hulle soek die koördinate van q en ons het gekyk daarna en gesien dat q een van die punte is waar my twee grafieke mekaar sny. Nou ek het vir p en ek het vir q. Nou, ek wil hê jy moet mooi kyk hier. Een lijn hier deurtrek. Sal jy sien dat dit 'n refleksie van mekaar is, as ek nou praat van hierdie twee. Daardie punt is daardie punt ook, maar met 'n negatiewe y-waarde. Goed. Net 'n bietjie 'n wenk vir hoe ons dit gaan aanpak. Goed, dit is die plekke waar hulle mekaar sny. En dit is waar die twee funksies gelijk is aan mekaar, waar gx gelijk is aan fx, of fx gelijk is aan gx. En ek gaan dit invervang. Ek weet dat my funksie van my fx op daai punt minus 1,6 is. Ek het gewys van dit is 'n simmetrie as daar. Dit is gelijk aan my 3 cos theta. En wanneer ek dan my hoek oplos sal ek 122,23 grade kry. Nou, hoe het ek dit gedoen? Ek het eers beide kante met my 3 gedeel, en dan het ek die fancy ding gedoen wat ons gedoen het by trigonometrie, waar ons gesê het shift of second function cos, en dan die waarde dat ek my hoek kan kry. Goed, nou, omdat ons met hoeke werk, is ons nie baie lief daarvoor om met desimale te werk nie, en in hierdie geval het ek dit net eers weggelaat, dat ons dit mooi in 'n koördinaat kan skryf. In 'n vraestel, as hulle sê rondaf tot 2 desimale getalle, moet jy maar jou desimale daar neerskryf, anders kan jy dit maar so eenvoudig, 122 en minus 1,6 neerskryf. 6.5.
K lê op F sodanig dat KM parallel aan die y-as is, bereken die lengte van KM. Goed. Nou hier kan ons vir KM sien. En ek wil graag die lengte hê, menend ek wil die eenhede hê wat hierdie y lengte voorstel. Goed. Ek weet klaar dat hierdie lengte van die x-as tot by m gelyk is aan 1, want hulle gee dit vir my. Die lengte is 1, alhoewel dit gaan tot by minus 1. Hoe lank is hy? Hy is 1 eenheid lang. Ek weet ook hier wat is my x-waarde, wat minus 45 grade is. So ek kan k, wat op fx lê, my x-waarde gaan invul van minus 45 en my y-waarde daar kry. En die 2 dan by mekaar tel. En nee, dit is nie 2 daai nie. Dit lyk dalk so, maar hy gaan 'n bietjie verby. So hoe kan ons presies weet? Deur om my x-waarde in my fx-grafiek in te vervang. So ek het hierdie punt en ek weet dat op hierdie k-punt wat ons nou gaan doen is my x-waarde minus 45. Ek wil graag weet wat is my y-waarde, so dat ek die 2 y-waardes by mekaar kan tel, om hierdie volledige lengte te kry. Op fx, hoekom fx, want k lê op fx, en ek sê 3 kos minus 45 grade, en dit geef my 2,1213, en dit gaan aan en aan en aan en aan. Goed, so, nou het ek hier die y-waarde, ek gaan my 2 y-waardes by mekaar tel en ek gaan kry dat KM 'n lengte van 3,12 is. Dit. Fx, indien die asstelsel 45 grade na links geskuif word en die grafieke bly vas, skryf die vergelyking neer van die grafiek wat nou deur grafiek F verteenwoordig word. Nou, ons het nie hieroor gepraat vandag nie. Ons het gepraat van vertikale skuiwing en nie van horisontale skuiwing nie. Nou, die periode het ons gesê wat voor my my theta, voor my grade gaan staan, beïnvloed my periode. Maar as ek by my grade self, as ek dit in hakkie sit en iets bytel of iets aftrek, skuif dit my grafiek dan horisontaal. Nou, hier is die triek. Dit skuif teenoorgesteld van die teken. So as ek gesê het, tan hakkie theta plus 45, gaan my grafiek nie 45 grade regs skuif nie. Hy gaan 45 grade links skuif. As ek gehad het 3 cos theta in hakkies, theta minus 45 grade, gaan my grafiek nie 45 grade links skuif na die negatiewe kant nie, hy gaan 45 grade regs skuif. So die skuiwing horisontaal is teenoorgesteld van die teken wat jy dan in daai hakkies saam met jou grafieke gaan kry. Nou hier sê hulle, as ek my asstelsel vat en ek skuif 45 grade na links, beteken dit eintlik dat my grafiek 45 grade regs skuif. En ek het nou gesê dat die teken wat jy dan gaan gebruik by jou graf, by jou grade gaan teenoorgesteld wees. So as hy 45 grade regs gaan skuif, gaan ek eintlik sê minus 45 grade. So daar sal jy sien, ek het gesê die oorspronklike grafiek dat ek net vir julle hier mooi kan wys, is fx is gelyk aan 3 cos theta. Maar, omdat ek my asstelsel gevat het en 45 grade links geskuif het, beteken dit dat my grafiek 45 grade regs geskuif het. Maar regs sou ons graag sou wou plus, dit maak sin. Maar dit werk in die teenoorgestelde rigting. Dis hoekom ek gesê het, theta minus 45 grade. Goed, so nou het ons sommer oor 'n vertikale skuif ook gepraat. Vir julle hier 'n klomp ekstra skakels neergesit waar julle kan gaan kyk na verduidelikings, bietjie ekstra oefeninge doen en seker te maak jy verstaan hierdie werk baie mooi.
ook vir julle as julle kyk daar na die Afrikaanse groepie, al die YouTube skakels gegee van impak video's wat deur impak gemaak is waarna jy kan gaan kyk. Gaan kyk asseblief daarna. Dit het verduidelikings en uitgewerkte voorbeelde vir jou daarin. En dan as jy hierdie webinar se opname wil sien of van die vorige's as jy dit dalk gemis het, is jy welkom om ons YouTube kanaal te gaan besoek en daar het ek die skakel daar vir jou gegee. Reg. Ek is seker daar is verskriklik baie vrae. Ek gaan nou vir julle tyd gee om julle hande op te steek en ek sal vir jou unmute en jy kan jou vragie vra en ek sal jou weer mute na die tyd. So eerste wat ek sommer hier sien is Alma Potgieter. Alma, waarmee kan ek jou help? Dit klink of sy die vragie vir ons tik. Alma, jy kan maar praat as jy wil. Nee, goed. Ek gaan aanbeweeg en kyk of daar nog iemand is wat 'n vraag wil vra vir oggend. Goed, ek sien niks anders hande nie. Ek gaan oor beweeg na die vraagboksie toe. En gou kyk waarmee ek julle kan help. Goed, Sianka vra, waar kan sy die kwartaal 1 onderwerpe kry? So, ek wil hê julle moet asseblief in julle fasiliteerders gidse gaan kyk. Daar sal julle na die jaarprogram kyk en daar gaan presies vir jou sê wat jy in kwartaal 1 moes doen, die onderwerpe as ook die eenheid dan in die handboek wat jy moes doen. Jy kan ook gaan kyk in jou portefeulje studienota. Jy kan dit aflaai van My Impact af. Daar het ek ook 'n jaarprogram ingesit waar jy presies kan sien wat in elke vraag, elke kwartaal gevra kan word. So Janka vra ook by die funksies, seker wat vervang mense in die plek van die P in, die hoeveelheid periodes wat voltooi is of die grade. Okay. Definitief die hoeveelheid kurwes wat voltooi is in jou 360 grade. So jy gaan nie sê 360 grade nie. Jy gaan kyk en jy gaan sien in hierdie 360 grade het hy 2 volledige kurwes gedoen en jou P gaan dan wees 2. As jy sien hy het net 'n halwe kurwe gedoen in 360 grade, gaan jy 'n half in P in vervang. Goed. Enige vrae nog ouens? Ek sien hier is ek het nou die enigste 2 vrae wat nog nie beantwoord is nie in die question boxie beantwoord. Ek gaan net die handjies weer afhaal. As jy enige vrae het, steek gou op jou hande dat ons daarna kan luister en vir jou antwoord kan gee. Dit lyk of almal redelik gemaklik is met die werk. Goed. Dit lyk of hier nog 'n vraagie in die vraagboksie. Goed, die vraag oor FX is 1.6 weer kan verduidelik. Goed. Ek gaan gou terug aan sien toe Deedrek. Dis hierdie vraagie hier. OK. So hulle vra, hulle soek die koördinaat van Q. Nou Q en P het ons gesê daai twee punte is die punte waar die twee grafieke mekaar sny en waar die waardes, hulle X en Y waardes is hier gelyk. Nou die groot die vangpunt eintlik is dat jy moet sien dat hier die lyn so deur wat ek nou vir jou aandui is my simmetrie as van hierdie grafieke. Goed, en dit beteken dat net so veel afwyking wat hier in die X positiewe y-rigting gegee het, gaan hy ook die afwyking in die negatiewe y-rigting gee. Daarom is my y-waarde minus 1.6 van my x, fx of my gx grafiek, dit maak nie saak nie. Jy kan kies by watter een jy dit wou in vervang. Goed, en dan gaan ek sê, my y-waarde is gelyk aan minus 3 cos theta, jy kan ook gesê het, minus 1.6 is gelyk aan tan theta. En dan om my hoek te bereken, gaan jy van jou trigonometriese
vaardighede gebruik. So om 'n hoek te bereken, gaan jy jou sakrekenaar gebruik en as jy nie seker is daaroor nie, gaan terug asseblief na ons webinar van 2 weke terug af. Ek het vir julle mooi gewys hoe om 'n hoek daar uit te werk. So jy gaan sê second function of shift, dit hang af wat jy op jou sakrekenaartjie het. Kos en dan wat jy hier sou kry. So ek sou gesê -1,6 deel deur 3. Daai waarde gevat het, so second function kos daai waarde sou vir my theta gegee het. So dit is dan my x waarde wat ek hier bepaal het. My y waarde het ek deur inspeksie gekry en dit is -1,6. Wat jy ook kan doen en omdat hierdie soos ek gesê het 'n simmetrie of 'n spieelbeeld is, 'n refleksie is, kon jy gesien het dat tussen 90 en 58 grade is daar 'n spesifieke hoeveelheid grade en dit is, kom ons kyk net, as ek sê 90 grade minus 58 grade is 32 grade. Nou is dit aan die negatiewe kant, so ek weet dat my y-waarde is -1,6, maar die verskil tussen my asymptoot en daai x-waarde gaan dieselfde wees. So ek gaan nou sê 90 grade plus die 32 en jy gaan by 122 grade uitkom. So jy het twee maniere hoe jy hierdie kan doen. Jy kan dit doen deur gebruik te maak van hierdie refleksie as of jy kan dit met berekening bepaal. Goed, ek hoop dat dit vir jou meer inligting kan gee. Kyk gou weer na die vraagboksie om seker te maak. Lyk vir my ons het alles beantwoord. Is daar nog enige iemand wat hulle hand wil opsteek en gou 'n vraag hier vra? Goed. Dit lyk of almal van julle gemaklik is. Ek wil vir julle baie dankie weer eens sê dat julle vanoggend by ons ingeskakel het en deel was van hierdie webinar en dat jy mooi deelgeneem het en interaktief was. Indien jy nie geregistreer is by Impact nie en jy wil bietjie meer inligting hê, is jy welkom om my e-pos te stuur na info@impact.co.za. Weereens baie dankie vir elkeen van julle wat vanoggend hier was. Wees veilig, geniet die tyd saam met julle gesinne en ek sien julle weer oor 2 weke. Totsiens.